Played on me before, but the girl that played, she's not here anymore. Listen to me, baby, have no fear. Game you are playing, I'm the one that brought it here. I brought it. That brought it here. I brought it. Hi, ons is Rofika Anil, en David van Hoërskool Saelbras in Mosselbaai. Ons skool is 53 jaar oud. In 1964 was daar slegs 'n klein gebouetjie met 4 klaskamers, 3 opvoeders en 'n kantoor. Vandag is daar 64 klaskamers, 39 opvoeders en 'n hele administratiewe blok. Ons leerstof vir beteken gelukkige sagmoediges en ons skool se naam Saelbras beteken die plek van vars water vir die hele gesin bly en vir ons beteken dit die bron van kennis. In 2016 is ons skool as 'n sterskool aangewys deur die ATKV. Ons is 'n advanced skool, met ander woorde, ons gebruik die nuutste tegnologie. Ons het ook die afgelope 18 jaar 'n slaagpersentasie van bo 88% behaal. Verlede jaar was ons slaagpersentasie 90,12%, 23 A's in geskiedenis en 7 in Engels. In 6 vakke het ons 100% slaagsyfer behaal. Ons skoolhoof en een van ons opvoeders het die nasionale onderwystoekenning op streeksvlak gewen en in die provinsiale ronde as laaswenners geëindig. Ons het vreeslik baie talent hier by ons skool. Ek, Davidine, het deurgedring na die finale ronde van die Mosselbaai Got Talent kompetisie. Ons het al 'n superster gehad, Marsha, as ook 3 Idols deelnemers, Alicia, Marsha en Jocelyn. Jocelyn het ook aan die Burgers Plus kompetisie deelgeneem. Alicia het ook aan die Showboat kompetisie deelgeneem. Ons skool het al 'n hele paar kunstenaars opgelewer. Saelbras het vir 49 jaar Duits as 'n vak aangebied. Baie uitruilstudente het ons skool besoek en baie van ons leerders was al oorsee. Sommige van ons leerders is steeds daar. Ons bied ook Toastmasters kursusse aan en ons leerders neem gereeld aan toespraakkompetisies deel. Saelbras het ook 'n Rotariër klub en 'n koor. Ons graad 10 tot 12 leerders gaan gereeld op 'n toer Kaapstad toe. Ons leerders kry vreeslik baie geleenthede om hulself te verryk. Soos byvoorbeeld geleenthede om job shadowing te doen, gereelde loopbaanuitstallings by die skool en waar verteenwoordigers van universiteite hul kursusse kom bemark. Ons leerders as ook opvoeders skenk kwartaalliks bloed aan 5 skenkingsklinieke. Bloedskenkingssessies is ook altyd suksesvol. In 2016 het 'n graad 9 graad 10 het 'n graad 9 natuurwetenskapgroepie aan die Sasol Solar Challenge deelgeneem waar hulle 'n plakkaat moes maak en 'n voorlegging moes doen en het ook toe die kompetisie gewen. Ons cricketspelers is die van die bestes in die streek. Lando Olkers was in die onder 17 Kobus-span opgeneem. Lando Olkers was die topbouler vir die SWD onder 19 T20 kompetisie. Sy drie van Bresjes is nou verbonde aan die Langehoven Gymnasium. Hy is nou 'n uitvoerkoordinator. verteenwoordig en is nou deel van die Sport Baseball. Die onder 15 span was vir die afgelope 4 seisoene 3 keer bekroon en die onder 19 span is die kampioen van die 2016 en 17 seisoen. Ons skool het oor die afgelope 53 jaar al 'n reeks kwaliteit rugbyspelers opgelewer. Samespelers, provinsiale spelers en streekspelers. Ons dink gereeld mee teenoor oorseese spanne. Hierdie jaar is een van ons leerders opgeneem in die SWD span. Ons volg self met 'n vroue rugbyspan. Daar was verskeie persone rugbylegendes soos Pieter de Villiers, Esau Willemse en vele ander televisiepersoonlikhede soos Salise Richards en Patricia Loos. Drie van ons leerders is hierdie jaar in die SWD skaakspan opgeneem. That road in here, I go.